Hallo, welgelegen gemeente. Ek is Melanie Tirion. Welkom in my kombuis, wat ook my kunsgalery is. Ek sien baie uit daarna om die 21ste Augustus by julle te kom kuier in julle vrouemaandreeks. Ek sien uit daarna om julle te ontmoet. Tot ziens. Goeiedag. My naam is Elmarie Derks en ek is predikant by die NG Kerk Bloubergstrand. En ja, ek is nou al gewoond om genooi te word in vrouemaand, so ek preek die 7 Augustus daar by julle, wat 'n voorreg. Ek sien uit om weer saam met julle te kuier. Hallo Parel, welgelegen. Ek is Maritjie Stein en ek is so opgewonde om weer na 'n paar jaar terug by julle te wees en daar te kom kuier. Ek sien julle die 28ste Augustus en sien uit om saam te luister, te hoor wat die Here vir ons wil leer in vrouemaand. Julle dan. Goeiedag geliefdes, ek is Dominee Ferrin Kloete van Springbok oorspronklik, maar werksaam in die Weskus by VGK Lambertsbaai en ek sien so uit om die 14 Augustus weer saam met u elkeen te kuier tydens die erediens. Mag die Here u oneindig seën. Bye.